Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is hierdie week by les 4, Vrees God en gee om heerlikheid vir 15 tot 21 April. Ons geheeteks vir hierdie week vind ons in Openbaring 14 vers 12. Dit lees: Hier kom die leidsaamheid van die heiliges te pas. Hier is hulle wat die gebooie van God en die geloof in Jesus bewaar. Openbaring 14 vers 12. Ek lees weer: Hier kom die leidsaamheid van die heiliges te pas. Hier is hulle wat die gebooie van God en die geloof in Jesus bewaar. Openbaring 14 vers 12. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n nagreis waarin ons boete bewaar het en vir die nuwe dag waar ons weer die geleentheid het om die woord te open en daaruit te leer. Seën ons asseblief in die woord vandag. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons les saam met SSL. Ons het weer vandag vir Mike Groenewald hier so. Mike, baie welkom. Dankie dat jy saam met ons die lessies bespreek. Dankie David, baie lekker om hier te wees. Dankie man, dankie. Ons is vandag by Dinsdag 18 April om 'n godgerigte lewe te lei. Nou, die les gebruik baie groot woorde hierso. Dit praat van verbruikerisme, sekulêre waardes wat die spulpunt van 'n mens se lewe geword het. Dit praat van die tirannie van selfgesentreerdheid en dit praat van die grootheidswaan waarin ons vasgevang word. Nou, hierdie is alles dinge wat natuurlik nou nie goed is nie. In plaas daarvan moet ons God die middelpunt van ons lewens maak. Vir party mense is die middelpunt geld, of ander is dit mag of plesier, ander mag dit miskien sport, musiek, vermaaklikheid wees. Maar Openbaring is 'n wekroep om God as die middelpunt van ons lewe te eer en respekteer. Dit wil sê om Gods vreesend te leef. Nou Mike, die lesie vra hierso, ons moet kyk na Matteus 6:33, Kolossense 3 vers 1 en 2 en ook Hebreërs 12 vers 1 en 2, dan vra hulle vir ons: wat leer ons hieruit oor God as die middelpunt van ons verlange? Nou Matteus 6:33 lees: maar soek eerst die koninkryk van God en sy geregtigheid en al hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word. Kolossense 3 vers 1 en 2 sê: as julle dan saam met Christus opgewek is, soek die dinge daarbo waar Christus is en aan die regterhand van God sit. Bedink die dinge wat daarbo is, nie wat op die aarde is nie. En dan Hebreërs 12 vers 1 en 2 sê vir ons: daarom dan, terwyl ons so 'n groot wolk van getuienis rondom ons het, laat ons ook elke las aflê en die sonde wat ons so maklik omring, en met volharding die wedloop loop wat voor ons lê. Die oog gefestig op Jesus, die leidsman en voleinder van die geloof, wat vir die vreugde wat hom voorgehou is die kruis verdra het, die skande verag het, en aan die regterhand van die troon van God gaan sit het. Nou maak hulle vra: wat leer ons hier uit oor God as die middelpunt van ons verlange? Wat het vir my sê, ek dink Satan se beginpunt is om ons in ons denke aan te val. Hy wil ons denke besig hou met dinge wat vir hom belangrik is, dat ons nie aan God se dinge dink nie. En ons moet onsself so met God besig hou, dat ons nie tyd het om aan Satan se dinge en ander dinge van die wêreld te dink, dat ons onsself besig hou met God se dinge. Yes, amen, amen. Hierdie eindtydkrisis waarin ons sit, dit gaan oor die denke van die mens. Dit gaan oor ons hart. Dit gaan oor ons loyaliteit aan God, oor God en sy gesag, oor ons verbintenis tot die wil van God. Hierdie laaste aanslag en hierdie groot stryd tussen goed en kwaad gaan oor die beheer van die mens se gedagtes. Daarom hoor ons Paulus wat sê in Filippense 2 vers 5: julle moet dink en doen soos Christus Jesus gedink en gedoen het. Dan het die lesie 'n baie pragtige diep Afrikaanse sin hierso wat sê: ons denke is die setel van ons wese, die metaforiese ouerhuis waar idees in handelinge ontpop. Met ander woorde, ons gedagtes bepaal dit wat ons doen, né? Ons moet toelaat, ons moet die keuse maak om hierdie kop skuif te maak. Ons moet ons wilsbesluit gebruik om eerder Christus se manier van dink te dink. Want kies jy Jesus as die transformering van jou denke, dan sal deur jou verstand met ewige dinge te vul, jy meer en meer soos jou Here word. Ons optrede bring die stand van ons denke aan die lig.
Om God te vrees betekent dus dat ons hom in ons gedagtes eerst te stel. Maar dat is een probleem, want Mike, jy weet, ons denken, ons is gevallen wezens. En ons van nature denk ons immorele dinge, onedele van die wereld. Dis want ons gedagtes natuurlijk vloei. So ons moet een doelbewuste besluit maken. Dat ons in Kolossense 3 vers 2 sê, laat julle gedagtes beheer word dier die hemelse dinge, nie dier dinge op die aarde nie. Ons moet ons God gegeven gave om een vrye wil te hê. Ons moet daai wil inspan om hemelse dinge te bepeins in plaas van wereldse dinge. En dit is nie altyd makkelijk nie, want ons is geneig om die onedelhede van die wereld te bedink. Die vraag aan die einde van die dag haal Filippense 4 vers 8 aan. Dit sê verder, broeders, alles wat waar is, alles wat eerbaar is, alles wat regverdig is, alles wat rein is, alles wat lieflik is, alles wat loflik is, wat deeg en wat lof daar ook mag wees, bedink dit. Nou Mike, hoe leer een mens om die raad wat Paulus hier gee te volg? Paulus het vir ons die antwoord gegee in Filippense 4 vers 9, die vers net daarna. Nee, die volgende vers. Nee, die volgende vers. En wat hy geleer en wat jylle geleer en ontvang en gehoor, en in my gesien het, doen dit. Dit is, die God van vrede sal met julle wees, en die God van vrede sal met julle wees. So met ander woorde, ons moet net doen. Ons het basis klaar, Jesus het klaar vir ons die voorbeeld gewees, ons moet net nadoen wat hy gedoen het, dis al wat het is, amen, vir my. Amen. Volg net in die Here se voetspore, nee. Amen. So lief ons afsluit met gebed, asseblief. Dankie Here, dat ons weer vandag hier kon by mekaar wees, dankie dat ons kon leer, dat ons doelgerig met u moet lewe. Help ons om ons gedagtes altyd op u te rig. Dat daar nie plek is vir die Satan om ander gedagtes in ons in te kry nie. Baie dankie vir al die liefde en genade. Wees met ons verder deur die dag. Amen. Amen. Baie dankie Mike. Dankie dat jy saam vandag se les weer gedoen het. En baie dankie julle weer saam ons ingeskakel. Druk asseblief die duimpie op knoppie, die like knoppie, druk ook die share knoppie, deel hierdie met almal asseblief op die sosiale media en hou ons asseblief in julle gebede en vir die van julle wat moontlik is. Ondersteun ons ook finansieel asseblief, die bankbesonderhede is hieronder. Tot volgende keer, Godsryke seën.